Fantasties om saam met julle weer te wees. Dankie dat jy saam met ons kuier, saam met ons die woord geniet. Oomblikke saam in die woord. Baie welkom, Neil. Dankie, lekker om hier te wees. Nou ja, ek wil met julle bietjie praat oor bou. Daar is jou sonnagskool liedjie wat ons gesing het altyd. Ons bou altyd dag na dag. S'morgens vroeg tot in die nacht. Aan een tempel wat die wereld nie kan sien. En ons is mos Godse tempel en ons bou ja. aan hierdie tempel van God. Ek onthou, om te bou is aan my jokes nie hoor. Ja, papa het mos maar self gebou, tyd terug. Ja, ek onthou, my, ek en Mariska se eerste huis, wat ons gebou het, het ek een plot gekoop in Veldrif, en dit is my opoffering as jy bou. En as jy in Godse tempel wat jou geestelike huis is bou, dan is een opoffering aan betrokken. Ek onthou dat, ek het van Mariska gesê, ons moet maar nou ons woonstel opgee, en in een buitenkamer, een bediende kwartier gaan woon, net om elke rand te spaar, so dat ons dit in ons eie huis kan inzet. En dan het ons op die manier gebouw. En ek onthou dat ek in die aande so my kar gevat en so oor die plot getrek, soos kuis word, dat ek en Mariska self gegrawe. Soos kom ons noem hierdie gedachte wat ek en jy vandag praat oor grawe. Ons noem ons grawe. Ja. En dat ons self die fondatie gegrawe. Ek het my skoonpaas een graaf geleen, en want as jy mis begin in die lewe, jy is jong, dat jy nog nie gereedskap en tools so bevoorregs is Neil om al gereedskap te hê nie, en dan het ek met my skoonpaas grawe, sy graaf die fondatie grawe, ek het my risk geself. En die fondatie moet ons maar een sekere breedte wees, sekere diepte, afhangende van hoe groot jy bou. En ons moet grawe. Ons moet grawe, want ons bou moet ons ordentlik bou, en jy is bezig om aan jou geestelike huis te bou. Neil, die Bybel sê jy so in Lukas 6 vers 46, en wat noem julle my Here, Here, en doen nie wat ek sê nie? So die Here verwag van ons om ook te doen. Ja, het lyk vir my, het nogal een probleem met mense wat sê, hulle noem hulle self Christene, maar hulle doen nie wat hy sê nie. Ja, hulle wandel nie volgens die woord nie. Hulle sê op die census vormpie, ek is een Christen, as hulle vraag wat jou geloof, sê Christen, maar hulle leef nie soos Christen nie, nee. Ja. God verwag van ons om soos Christene te lewe. Praat met jou oor bou, oor jou geestelike huis. Baie mense verstaan nie die term tempel nie. Jou lichaam is een tempel van die Heilige Gees. God bly in jou lichaam en jy moet hierdie tempel bou. Jou geestelike huis moet jy bou. En die Bybel sê, ons noem hom, julle noem my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. God lyk van sy huis moet mooi lyk. Vers 47. Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en dit doen, ek sal julle wys soos wie hy is. Soos iemand wat luister, en dit mens kry baie mense wat luister, maar hulle doen nie. Hulle luister baie, maar hulle doen nie baie nie. En God wil hê ons moet iets doen, en soos wat ek gemaakt het, ek het my kar gevat in die aande, en ek het my ligte gegooi oor my plot, en ons het begin het doen, en so het ons ek en Mariska ons huis, ek en mama ons huis gebou, en ons het self die huise fondatie gegooi, kruiwaans gehaard op, tydelik mense gehier om te help, by tye, self, baie van die werk gedoen, self die huis geverf, self die elektriese werk gedoen, natuurlijk iemand gekry wat dit moet afteken, om te kom kyk of alles reg is, en die toetsen moet kom doen, vir die certifikaat, self die loodgieter werk gedoen, en verwerk gedoen, baie van die goed self gedoen, maar ons het gewerk, maar die fondatie moet reg wees, jy moet grawe vir die fondatie, ne? Ja, dit is redelike grawe. Afhangende van hoe sterk jy die fondatie wil hee, dis daar sekere vereistes wat die bouinspekteur verwag, hy moet sekere breedte en sekere diepte wees, en so, maar die Bybel praat daarvan in vers 48. Hy is soos een man wat een huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan. Soos die mens wat na luister en doen, is soos een man wat grawe, wat een huis bou, wat grawe en wat diep ingaan. Lees weer vir ons vers 47 ook en dan vers 48. Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en dit doen, ek sal julle wys soos wie hy is.
Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat grawe en diep ingaan en die fondament op die rots gelê het. Soos 'n man wat kom, wat luister en doen, is 'n man wat diep grawe. Baie mense kom, hulle gee hulle hart vir die Here, maar hulle luister nie en hulle doen ook, hulle het net sondaarsgebed gedoen. Baie mense kom en hulle luister, maar hulle doen nog nie, maar daar sommiges wat doen ook. En God wil hê jou huis moet vaststaan. Geen storm in hierdie lewe moet jou lewenshuis omruk. Ons allemaal kry storms seën. Jy dalk nog jou storm gehad nie, miskien het jy ook al. Ons allemaal het al storms gehad. Ek is seker jy het ook al 'n storm gehad. Of jy gelowig is en of jy ongelowig is, elke mens kry storms. Maar dit gaan afhang hoe diep jy jou fondasie gegrawe het. Hoeveel jy in Godse werk insit deur gebed, deur Bybel lees. Die Bybel sê, 'n man wat doen, hy is soos 'n man wat 'n huis bou wat gegrawe en diep ingegaan het. Hy diep gegrawe. Ek onthou toe ek en Mariska pas getroud was. Nou ek dink as mens pas getroud is, is dit vir die vrou baie moeiliker as vir die man, want die verantwoordelikhede op die vrou van, is baie, want skielik moet jy nou vir hierdie man, kyk na hom, en jy is vrou voel verantwoordelik vir baie goed, maar ons het van die begin af diep ons fondasie in die fondament van die skrif vastgelê. En ek onthou, as ons by die huis gekom het, het ek altyd vir haar gesê, ons gaan eers bid voor ons met die res van die, ons take by die huis aangaan. Soos wanneer ons 5 uur of 6 uur of 5:30, hoe laat ons nou ook al by die huis gekom het na werk, werk is ons maar tot 5 uur, en dan dalk by die winkel gou 'n draai maak, as ons 6 uur by die huis kom, dan was ons reël, of my reël, toes eers vir 'n uur lank moet bid, tot 7 uur toe, en dan gaan ons met die res van ons dagtake aan. Ek dink het was my nogal vir Mariska moeilik, om elke aand eers nog 'n uur te bid, voordat ons enige eens verder kos opsit, of wasgoed, of struikgoed, dan kyk, dit is nogal rof. En was ons nog by die gemeente ook betrokke, maar weet jy wat, ons het gegrawe, dis die grawe gedeelte. Baie mense dink ons net kerk toe gaan, hart vir die Here gee, nou is ek eye for a way. Nee, daar gaan storms op jou lewe kom, en baie gelowiges maak die storms nie, want hulle het nie fondasie gegrawe en seker gemaak is op die rots nie. Waarvoor staan die rots seën? Rots staan vir Jesus. Rots staan vir Jesus, nou, baie mense gee hart vir Jesus, maar hulle geloof is nie vas op Jesus nie. Dis ek om jy moet bid om jou geloof te grond op Jesus. En is interessant dat hierdie skrif sê, hy wat grawe en diep ingaan. Jy moet 'n bietjie dieper gaan in die woord. Gaan 'n bietjie dieper in jou gebedslewe. Was nie altyd maklik nie. Dis nie altyd maklik om dieper te gaan nie. Dit kos tyd. Kos opoffering. Kos dat jy jou karretjie in die aande moet trek op die plot, as het donker raak, dan moet jy nou maar die ligte gooi daar, en jy moet met jou skoonpa se graf nou maar grawe. Want nou een dag toe vat ek die graf terug, dan stap ek so deur sy garage, ek stap voor en ek hang hom op sy plek, en ek stap by die agterkant by die deur van die garage uit, agter sy deur, en daar staan my skoonpa, en hy sê vir my, Kobus, onthou toch om my graf terug te bring. Sê vir my pa, ek het die graf op sy plek gehang, ek sê nou net die wonder nie. Hy hang daar op sy plek. Hy sê, hy hang nie daar, ek sê pa, kom, en ek kom kyk, hy hang op sy plek, en hier kom skoonpa aan, en hy kyk so, hy sê, oh, dit kan nie wees, as dit die slang was, het hy my gepik. Min wetend, ek het hom nou net gehang, ek help hom toe maar reg. Hy sê, ek wou daarom sê, ek weet wat in my garage aangaan. Maar in elk geval, het kos iets as jy wil iets bereik. As jy wil geestelik groei, gaan het jou iets kos. Christus het jou redding betaal op die kruis van Golgotha. Alles is verdiep, maar het gaan jou toch kos opoffering. Het gaan jou kos, jy moet in jou geestelike lewe, en sit geen babietjie groei, as hy nie sy melkies drink, as hy nie sy kosjes eet, en as hy nie begin kruip, en begin loop, en op pad gaan jy foute maak. Maar jy moet groei. Iemand gaan jou omstamp, jy gaan val, en dan gaan jy huil, en dan gaan jy sê, ach, nou gaan ek nie meer kerk toe nie. Nee, jy gaan nog steeds kerk toe, want die babietjie sê nie, gaan nie weer opstaan nie. Nee, iemand gaan vir jou sê, jy bid verkeerd, maar jy gaan jou nie laat afsit nie. Iemand gaan vir jou sê, jy lees te veel Bybel, maar jy gaan jou nie laat afsit nie. As iemand in jou deur klop, is jy dalk besig om te bid,
kom daar uit met oë vol trane vanweë God se teenwoordigheid. En dan gaan dalk weer sê, jy's 'n Bybelfreak, miskien gaan iemand dit sê. Iemand het nou nie vir my gesê nie, maar dalk het hulle wat ek hiervan weet nie. Jy gaan aanhou en aanhou, want storms gaan kom en weet jy wie gaan staan? Jy gaan bly staan. Is baie wat na hierdie woord vandag luister, is dit nie vir God was jy, het jy dit nie gemaak nie. Had jy dit nie gemaak nie. God het jou deurgedra, maar sodat jy jou fondasie gegrawe het. Ander mense parties toe gaan, toe jy gebid en Bybel gelees. Toe jy gesê, ek gaan eerder kerk toe vanaand by ons spesiale dienste. So hulle kilometers ver ry om 'n partytjie by te woon, en sê jy, ek wil saam ry, want ek wil halfpad afklim. Want daar is 'n bid hier. Hulle gaan jou nie verstaan nie, maar wanneer die storms kom, gaan jou huisie staan. Gelowige se huise kry ook storms. Neil, lees weer vir my vers. Vers 47 en 48. Elkeen wat na my toe kom en na my woord te luister en dit doen, ek sal julle wys soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan en die fondament op die rots gelê het. En toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek, kon hy dit nie beweeg nie. Ja, toe die vloedwater kom. Vloedwater kom ook teen die geestelike mense se lewenshuise. Toe die vloedwater kom en die stroom teen daardie huis losbreek. Toe die storm kom, toe onvoorsiene gebeure kom, toe hartseer tyding kom teen daardie huis, toe kon daardie huis nie plat druk nie. Ja, jy het gehoor hoe die dakplate kreun. Ja, jy het gehoor hoe die vensters skud en hoe die deur in sy kusyn rattle. Maar dit sal nie jou huis omgooi nie. Jy sal vas staan want jy het gegrawe. Ek noem hierdie gedagte vandag grawe. Grawe. Ja, grawe maar diep. Spandeer maar tyd in grawe. Dit kos sweet, dit kos energie. Toe ek my eerste huisie bou, toe het ek maar op rekening gekoop by die hardewarewinkels, Vetterite Timbers, Penny Pinchers daardie tyd. Het hom vol gekoop. Toe my huis, vensterbank hoogte, later, bietjie hoër is, toe gaan ek na die bank toe, ook maar die geld gehad nie, bly in 'n buitekwartier, net om 'n bietjie rande te spaar, om in my huisie in te sit, ek in my rus kykie. Toe sê die bank, maar jou huis staan dan al so hoog, ons gaan so lank vir jou, nog nie 'n verband kan gee nie, maar ons gaan so lank vir jou geld beskikbaar stel, wat ons later op die verband kan sit. En weet jy wat? Betaal my rekeningkies af, op die ouend is my huisie klaar betaal, of my loone is betaal, en het hou klein verbandjie op my huis, want daar het effort ingegaan, daar het sweet ingegaan, daar tyd ingegaan. Ek onthou eendag neer toe kom aan iemand in, wat, ek kan nie onthou wat die man kom aflever het, of gee daar nie, was iemand wat iets moes aflever, of gee, nou het ons net die mure geverf, en jou kom met sy ou vuil baadjie daarin, my huis waar ons besig is om te werk, en hy skuur sy reg sommer daar teen die hoek van een van die mure, en toe hy wegstaan, is daar sommer so vuil bruin merke teen die mure, dan voel jy nogal 'n bietjie nie lekker daar oor jy, want jy daai muur geverf. Ja. Weet jy, as jy tyd in jou geestelike lewe insit, dan gaan jy nie gemaklik voel as mense lelike dinge in jou lewenshuis kom los nie. Jy gaan nie gemaklik voel met pornografie, met leens, met skinder, met lelike woorde nie. Jy gaan nie so goed gemaklik voel nie, want jy spandeer tyd in die woord en gebed met die kerk. Jou geestelike lewe gaan sterk raak. Jy wonder hoe struik jy so maklik. Spandeer meer tyd in die woord. Grawe 'n bietjie dieper. Fondasies 'n bietjie breër. Want die bouinspekteur kom kyk na my fondasies toe sê happy. Breed genoeg. Weet jy, hoe dieper en hoe breer jy die fondasie grawe, hoe hoër kan jy jou gebou laat verrys. 'N Dubbelverdieping moet 'n breër fondasie hê en 'n dieper fondasie. As jy 7 verdiepings sal gaan, dan moet jy baie meters fondasie hê. In diepte. Moet hy baie groot wees. Spandeer maar tyd en jy sal sien, jou geestelike huis raak al groter en hoër. En God begin jou vertrou met gawes en bedieninge
En God laat jou vaststaan door storms. Jou storms gaan groter wees, maar jou oorwinnings gaan nog groter wees. Nee, jy ken mos hy liekie, nê? Ons bou altyd dag na dag. As jy nou een sangtalent gehad het, dan moet ek jou nog gevra om die gitaar uit te haal. Ek dink ons moet probeer. Oe, nee, liefers nie. Ons bou altyd dag na dag, smorens vroeg tot in die nacht. Aan een tempel, waar die wereld nie kan sien. Elke oorwinning in sy naam, voeg die stene stevig saam, en jy gaan dit maak. Ek wil vandag oor jou woord spreek, jy gaan dit maak, storms is onafwendbaar. Kom, ons lees weer vers 48, Neil. Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan, en die fundament op die rots gelê het. En toe die vloedwater kom, en die stroom teen daar die huis losbreek, kon hy dit nie beweeg nie, omdat sy fundament op die rots was. Omdat jy al hoe hechter aan Jesus groei. Fundament op die rots beteken, jy is vast aan Jesus. Meer jy tyd moet ons spandeer, hoe vaster word jy op Jesus, en hoe meer sentimenteel word jy oor jou huis, dat daar nie gemors in jou huis toegelaat word nie. Jy word vaster aan Jesus. Spandeer maar een bykie tyd in jou fondasie. Grawe maar een bykie dieper. En jy sal vaster op die rots groei ek altyd meer. Dieper in die liefde van onze Heer. Maar as partij mense wat hoor en hulle doen ons niks nie, ne? Ja. Hulle kom tot bekering, hulle luister selfs, maar hulle doen niks nie. Wat sê die Bybel van so'n mens? Maar wie dit hoor en dit nie doen nie, is soos 'n man wat 'n huis sonder fundament op die grond bou, en die stroom het daarteen losgebreek, en dit het dadelik ingeval, en die instorting van daardie huis was groot. Ja, dit is, hierdie woord bedien myself vandag, om net meer tyd in sy teenwoordigheid te spandeer. Kom ons bid meer, kom ons lees meer Bybel, kom ons gaan kerk toe, ongeag of jou prediker 'n fout gemaak het, gaan ons oor homie, gaan ons oor die meester, die skepper van eindes van die aarde. Kom ons, woon ons kerkdienste by, waar jy ook al aan bid, so dat jy geestelike groei, want het gaan oor, God gaan jou beskerm. Hierdie boodskap is eintlik Godse liefdesboodskap vir jou, om te sê, hy wil hê, jy moet dit deur die storm maak. Niemand kon gesê, die kom 'n ekonomiese krisis, of 'n rand-dollar wisselkoers, of 'n olieprys probleem, of 'n oorlog in Oekraïne of COVID-19 pandemie nie, niemand het seker goed geweet nie. Maar die goed het gekom. Maar jy gaan dit maak, want jy gaan dieper groei aan Jesus. Jy gaan die graaf vat en 'n bietjie gaan grawe, terwyl ander mense ontspan en leeg lê, gaan jy tyd met God spandeer. Wat 'n woord, Neil. Ja, ja. Ek is om 'n lus om nou te gaan bid, man. Ons moet saam bid, morgenoggend kom bid jy saam met my, is dit reg, seun? Ok. Nou ja, gaan ons weer 'n bietjie grawe. Ek wil vir jou bid vandag. Ag Here, daar is diegene wat vandag deur storms gaan. Nee, kom ons steek ons hande uit. Here, ons steek ons hande na hulle toe uit. Asof ek my hand op hulle skouers sit, sal hierdie persoon vashou. Jy gaan dit maak. Here, hou hulle vas en keer die storm. Keer tog die storm en help hulle om geestelik te groei, sodat die storm nie hulle huisie plat druk nie. Help hulle om te bid, Bybel te lees en te groei in Jesus naam. Bid ook vir my seun en ek weet hy bid vir my. Beskerm ook vir ons. Want storms is daar, maar U dra ons deur. Amen. Amen. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Mag die Here jou seën. Mag hy jou dra. En as jy in die omgewing is, kom besoek ons gemeente. Hare Goor Laerskool Swartland in Mamesbury. Waar die mense so berei. Neil sê gou daar vir ons Aurora. Aurora. Daar sê hy. Waar die mense lekker brei, en kom kuier vir ons, ons kyk uit om jou daar te ontvang, en
Hulle steun ons gemeente, hierdie pogings. Ek hoop is in jou hart, dat jy help ons om verder te gaan. En ons kyk uit om jou volgende keer weer te sien. Tot volgende keer hoor. Love you all. Bye. Bye.